Dis die gevoel wanneer jy opstaan, dis die gevoel net voor jy gaan slaap, dis die tydlose wag in die middel van die dag, wanneer jy onseker is oor jouself, die moersele waai net voor 11 en die soen waarvoor jy wag. Ons het lang genoeg gewag, vandag is ons dag, ek is jammer vir 'n slag, vir jou is ek lief, musiek, ek sal jou oor en oor kies.